Is my gunsteling land. Alfabetland, op 'n reis hand aan hand. B is 'n maatjie, die heel beste maatjie, die sagste, snoesigste beer. Kom vat Pip se hand, stap deur Alfabetland, dis pret elke liewe keer. Alfabetland is my gunsteling land. Alfabetland, op 'n reis hand aan hand. Pip is 'n maatjie, die heel beste maatjie, die sagste, snoesigste beer. Kom vat Pip se hand, stap deur Alfabetland, dis pret elke liewe keer. Alfabetland is my gunsteling land. Alfabetland, op 'n reis hand aan hand. Millie, ek voel sommer baie opgewonde. Hoekom so, Silly? Vandag is 'n baie spesiale dag in Alfabetland, want ek sien net 1, 2, 3 bokse en ek dink dis die laaste keer wat ons moet speelgoed uitsorteer. Ek dink jy is reg, Silly. En ons het daarom baie hard gewerk hier in Alfabetland. En die maatjies, hulle het ons so baie gehelp. Ja, julle het. Maatjies, dink julle julle sal ons nog 'n laaste keer help asseblief? Ja! Jy vra hulle so mooi, Silly. Maatjies, sal julle regtig beloof? Sal julle ons help om die speelgoed mooi in hulle boks weg te bære? Ja! En dan kan ons die spesiale briefie lees. Ooh, dis dalk die laaste briefie, Millie. Pip kan nie wag om te hoor wat in die laaste briefie staan nie. Kom ons begin dan sommer nou. Ek dink die eerste boks is die een met die X op. Sjoe, dis 'n moeilike een. Pip weet nie watter klankie die letter X maak nie. Ja nee, dit is 'n moeilike een. Want in Afrikaans kry ons nie baie die letter X nie. En hy maak mos die klankie X. Ons skryf mos die letter X of die klankie X so. Mooi skoot, Silly. Maar Millie, hoe werk dit dan as die klankie X aan die begin van 'n woord staan? Wanneer die klankie X aan die begin van 'n woord staan, sit ons die letter E daarvoor. Dan klink dit so. X. Maatjies, kan julle 'n speelding sien wat met die klankie X begin? Die X-straal van Pip, die ysbeer of die by wat zoem? X-straal! Dis reg, maatjies. Dit is dit. 'n X-straal. Julle het dit gekry. 'n X-straal is 'n baie spesiale foto van bene in iemand se lyf, soos hierdie in Pip se lyf. En sê nou maar, Pip het seer gekry en die dokter is bekommerd, want miskien het hy 'n been in sy lyf gebreek. Dan kan die dokter 'n spesiale foto neem en daai foto noem ons 'n X-straal. Ah, gelukkig is niks van Pip se bene gebreek nie. Sjoe, ek is nou baie bly om dit te hoor. Nou, watter boks dink jy is volgende? Is dit dalk hierdie ene met die letter Y? Net so. En die letter Y maak ook die klankie Y. Kom ons skryf dit saam, maatjies. Y. Watter speelding dink julle begin met die klankie Y? Die ysbeer of die by wat zoem? Ysbeer! Dis Pip se ysbeervriend. Kom ons sit hom in sy boks. Daar sy. Lekker slaap, meneer ysbeer. Wat nie ek kry koud nie. Millie, ons het nou 'n laaste boks oor en 'n laaste speelding. Maar ons laaste boks het die letter Z op. En ons laaste speelding is dan 'n by. Ek wonder of jy kan raai hoe die by by die Z-boks pas. Die letter Z maak 'n klankie z. Dis reg, Silly. En wat maak nog z? Maatjies, help gou vir my en Pip dink. Wat maak z? By. Dit klink mos soos 'n by. Aha, daar sê, dis hoekom die by in die Z-boks kom, Millie. Daar sy. daar sê, hy kom in die Z-boks, want bye zoem mos. Aha. Nou maatjies, kom ons skryf dit saam. Die klankie z. Daar sy. Mooi, Silly. Raai watter tyd is dit nou? Ooh, dis briefleestyd. Ja, dit is. Kom ek lees vir ons. Liewe Millie, Silly, Pip en Maatjies. Wel gedaan. Julle het al die speelgoed in Alfabetland in die regte boks gesit. Nou is daar 'n laaste spesiale verrassing. Julle kan na 'n spesiale liedjie luister en sommer lekker saam dans as julle wil. Maar eers moet julle raai in watter boks die liedjie wegkruip. Hier is 'n leidraad. Die liedjie kruip weg by die speelding wat geel en swart is. Dit kan nie die ekstraal wees nie, want hy is wit en swart en grys. Dan bly daar twee bokse oor. Dit is dan die ysbeer of die by vir die letter Z. Watter een dink julle, maatjies? Mooi maatjies, dis die een met die by. Kom ons kyk. Kom ons doen die bye dans. Ek en jy en al ons maats. 'n Zoem zoem hier en 'n zoem zoem daar. Dit is hoe die bye praat. 'n Hommel of 'n heuningbij. Bytjies maak my baie bly. 4 vlerke, 5 oë. O my woord, kan jy dit glo? Bye dans. Bye dans. Bye dans. Bye dans. Kom ons doen die bye dans. Ek en jy en al ons maats. 'n Zoem zoem hier en 'n zoem zoem daar. Dit is hoe die bye praat. 'n Hommel of 'n heuningbij. Bytjies maak my baie bly. 4 vlerke, 5 oë. O my woord, kan jy dit glo? Bye dans. Bye dans. Bye dans. Bye dans. Kom ons doen die bye dans. Ek en jy en al ons maats. 'n Zoem zoem hier en 'n zoem zoem daar. Dit is hoe die bye praat. 'n Hommel of 'n heuningbij. Bytjies maak my baie bly. 4 vlerke, 5 oë. O my woord, kan jy dit glo? Bye dans. Bye dans. Bye dans. Bye dans. Wat 'n lekker avontuur hier in Alfabetland. Millie, sal ons weer mag kom kuier in Alfabetland? Dit sal vir Pip baie hartseer wees as hy nooit weer hier mag kom kuier in Alfabetland nie. Ek beloof, ons kan kom net wanneer ons wil. Wonderlik. En die maatjies is tog ook so bly want hulle wil ook weer kom kuier in Alfabetland. Maar Millie, dit voel dan vir my ons het iets vergeet. Ek dink ons het vergeet om die bokse in die regte volgorde te pak. Oog onder. Goed. Ons eerste letter is mos Y. Daar sy. Wag Millie, ek dink dis X. Ek dink jy's reg. Dis X. Oepsie. Dis sy. Mooi skoot. En dan kom Y. Aha. En laaste, maar nie die minste nie, is Z. Dis sy Millie. X Y Z. Net so. Baie dankie maatjies. Onthou, julle kan enige tyd kom speel en kom kuier in Alfabetland. Tata maatjies. Tata maatjies. Alfabetland is my gunsteling land. Alfabetland.